Ek groet u, dit is Donderdag die 19de Junie. En kom ons lees van Psalm 91 vers 1. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Dis die ou Afrikaanse vertaling. Dikwels voel gelowiges uitgebrand of oorweldig, maar dit is nie dat God hulle te veel gee om te doen nie. Dis omdat hulle nie genoeg tyd met hom spandeer nie. Dit beteken eenvoudig dat jy nie iets kan gee wat jy nie het nie. Wanneer jy wil werk vanuit 'n posisie van geestelike krag, moet jy eers dit doen wat geestelike stamina bou. Aan die bopunt van geestelike stamina bou is om te sit in die skuilplek van die Allerhoogste. Wat beteken dit om te sit in die skuilplek van die Allerhoogste? Die Hebreëse woord wat in Psalm 91 vertaal word as sit, praat van 'n konstante verblyf, en dit is sinoniem met die woord bly in die Nuwe Testament, Johannes 15 vers 5. Wat sê, ek is die wynstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Dit beteken om in 'n gegeewe plek te bly. Dus God sê, ek wil nie slegs 'n verwantskap met jou hê nie. Ek soek gemeenskap met jou en dat jy volgehou in my teenwoordigheid sal bly. Ons raak so besig met Christensake, met Christenmense en met Christenkerke en kerksake, dat ons dikwels vergeet van Christus. So ek vra u vandag, bly u in die skuilplek van die Allerhoogste? Die Here seën u.